Hoi julle, Kalanie van Kalendra. Okay, so vir die girls wat nog nie ons onderlaag ken nie, ek gaan gaga weer eens vir julle wys hoe dit werk. En dan net bygesê, al ons onderlaag, al ons produkte is op 'n massive sale op ons website, vanaf 40% tot 80% afslag. En as jy enige 3 produkte koop, enige 3, dan kan jy enige ander produk op ons website absolutely free saam kry. Al wat ons vra is wanneer jy bestel op jou order in die comment section, skryf net daarso vir ons die produk wat jy gratis wil hê en ons stuur dit so vir jou uit. So onthou, daar's 'n baie groot special op al ons produkte op die website, so moet dit asseblief nie misloop nie. Die special eindig die 31ste Januarie, so dit gee almal genoeg tyd om daarby uit te kom. So hierdie video gaan baie vinnig wees. Ek wil net gou-gou vir die girls wys wat nie die onderlaag ken nie, hoe hy cover en hoe hy werk. Soos julle kan sien, ek wys maar vir almal altyd, ek het baie sproete, baie merke op my gesig. So ek gaan gou-gou net vir julle wys. Dis die Intense Cover Foundation by Kalendra. Ek gebruik ons nommer 3 vir die girls wat altyd vra. So, baie gou-gou vir julle, hierdie potjie is al letterlik amper 'n jaar oud. Hy is nog nie eens half nie, so jy gebruik bitter min, hy gaan baie ver hou, regtig die hele dag. Ook vir die girls wat baie sukkel met 'n olierige vel soos wat ek doen, ek gebruik net 'n translucent setting powder. Ons is besig met een wat ons gaan uitbring binnekort. Ek mag nog net lekker regtig van praat nie. Maar 'n setting powder, translucent setting powder, sommer van Essence werk regtig amazing. So ek gaan gou-gou vir julle wys, ek gaan letterlik net so tap. Gesien ons amper niks op my brush nie, maar wanneer ek hom opsit, sal jy sien, hy werk regtig amazing. En mens gebruik regtig min, as jy geneig is om baie onderlaag op te sit, moenie met hierdie nie asseblief, anders gaan hy nie kan set nie. Omdat dit 'n natuurlike produk is, is hy gemaak uit kokosolie uit, so ons sê net gebruik baie min. Even om die donkerste merke toe te maak, kan jy regtig baie min gebruik. Jy hoef nie baie te gebruik om die desired coverage te kry nie. So, net om gou-gou vir julle te wys, ek het hom net getap. So hierdie kant van my gesig is regtig baie mooi gecover teenoor hierdie kant van my gesig waar jy nog steeds my sproete kan sien. So girls, dit is al wat ek vir julle wil wys, so asseblief, kry julle onderlaag. Ons het regtig specials met die combos, die groot potjies, ons mascaras, ons brushes, ons eyeliner. Enige iets, die beauty blenders, alles is op 'n regtig groot discounts sale op die website, so moet dit nie misloop nie. En anyways, anders is dit, ek hoop julle het 'n awesome week verder. Bye!